Goeienaand, my mense van YouTube. Sorry dat ek nie laasweek geupload het nie, maar ek is terug en ek het weer my gym oorfone gekry, was vir 'n rukkie weg. Dit was aaklig. Heel eerste, ons wag vir JJ. Dan gaan ons hierdie nie, wag, wag, wag. Gee kans. Hierdie nuwe pre-try. Dit is die Dragon Pharma Venom Inferno. Ek sal die video speel van waar ek dit gekry het. So die afgelope week moes ek twee unboxings doen. En nou moet ek nog een doen. Hierdie een is swaarder en groter as die res en ek weet nie wat als hier binne is nie. Maar kom ons kyk. Kom ons begin hier. Liewe land. Hier is weer 'n keer bokse binne bokse. Heel eerste het ons Dragon Pharma Venom Inferno. Hierdie supplements is meerderheid buitelands, so ek het dit nog nooit probeer nie. Hierdie is insane. Volgende het ons BCAA's deur Clear Nutrition en dan nog 'n pre-workout deur Clear Nutrition. Dan het ons GH 2.0 Freak deur Pharma Freak, waarvan ek nog nooit gehoor het nie. En dan die boks binne die boks. Liewe land. Jee. Critical Mass High Calorie Gainer deur Applied Nutrition. Okay, hierdie kom actually van een van my supporters af wat ek baie baie waardeer. Baie dankie, ek waardeer dit. En ek hoop julle almal het 'n wonderlike dag. En ja, baie dankie vir al die supplements. Ek sal dit definitief gebruik en geniet. En ek sien baie uit vir hierdie. Ek gaan dit nou toets. Wel, ek en JJ gaan dit toets. Ons gaan kyk hoe dit proe. Hierdie is Sour Rainbow Burst. Ek sien uit vir dit. Ek gaan nie lieg nie. Dis JJ. Hallo. Hy was baie lank los hier. Waar was jy? By die werk. Ja, groot mens lewe is hier so, mense. Ons gaan gou-gou hierdie ooppak so hy gou kan rekord. Jy weet al weer jy, dis okay. Quality, quality mense, dis quality. Jy kan dit voel. Is dit Geen. Dit ruik lekker, ruik daar. Hulle sê een groot scoop, so 'n groot scoop, nie 'n half. Dis 500 mg kafeïne vir 'n groot scoop, Dis wat ek rustig. sê. O nee. Ooh, jene, kyk hoe werk die. Dis 'n scoop en dis 'n groot scoop. Okay, luister mense, dis 'n baie potent pre, soos ons kan sien, 500 mg kafeïne, 'n halwe gram. So ek dink ek en JJ gaan ons elkeen begin met 'n kleintjie wat fyn is, dink jy nie? Ja, dalk 1.5. Ja, ek dink wat van 'n heaping scoop? Wat van soos, wag. Wat van so? Ek dink dis fyn. So dis unknown hoeveelheid kafeïne. Ek sal skat dis so 400. Bring gou myne nader. Heerlikheid. Wow. Ou, daai is okay, daai is soos 'n groot scoop, stupid. Nee, 'n groot scoop is baie groter. 'n Groot scoop is dubbel. Jy het gou 'n heap scoop gedoen, dis so goed soos een grootte. Nee, 'n groot scoop is fisies 14 gram, die kleintjie is 7 gram. Okay, maar dis 'n heap scoop. Smart ass. Nee, 'n heap scoop is nie 500 mg nie. Hulle sê one Ek weet, maar jy het daai ding so groot hoop en berg gemaak. Hy is so goed soos 'n hele ene, soos 'n groot ene. Nee, okay. Drink jy eers, ek sal vir jou lepel bring. Dit lyk 'n bietjie soos kotswater, maar dis alright. Dis sal fyn wees Ek het eers te proe. om jou reaksie te sien. Ek gaan probeer straight face. Hierdie is net vir eksperiment, ons alwes, dan stres. Enigiets is seker vir eksperiment, maar ons, dit ruik wonderlik. Dit ruik lekker, ja. Dit ruik soos koffie. Soos Dit lyk soos kots, waarvan praat jy? Dis nie banana milkshake. Okay, kom jy sê. Dis kyk hoe lyk hy. What are you thinking? Dis suur, maar dis lekker op dieselfde tyd. Ek weet dis suur maar soet op dieselfde tyd. Ek weet nie hoe om dit te beskryf nie. Kan jy Ek sal dit? sê dis soos 'n USN Kush, Maar beter. maar dis baie baie beter. Okay. Tweede sluk. O, daai sluk is 'n bietjie suurder. Okay, maybe. Die gym maak oor soos bietjie soos 'n uur en 15 minute toe, so ons moet stoot. Mama, woe! Okay, kom maar by, kom by, kom nader, Derek, kom, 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 kom. Kom nader, lekker close up. Alright, julle sien. Ja, roer hom nog 'n bietjie. Okay mense, dis is my gulp. Okay, nie die hele glas. O, jene. Eerste sluk is lekker. Tweede een is okay. Maar daar is soos koffie sonder suiker. Ah. Ons gaan kyk hoe hy voel. Mwah. Hoehoe. Jy proe daai bitter orange extract. Joe, is dit bitter orange? Ek weet nie. Ja, bitter orange, jy proe hom. Maar hy is veronderstel om te help met blood flow. En blood flow is goed vir 'n pump. So we're gonna check it out. Ons gaan change doen, ons gaan huge voel. Julle weet, ons gaan lekker gorillas wees. Smaak, eerste sluk 7 uit 10. Derde sluk 3. Onbekend daarna. Daarna is dit soos medisyne. Maar ja. Okay, ons gaan gym. Okay, ek en my neefie, bedoelende JJ, is by die gym. Die gym is bietjie besig. Hierso is, okay, so, sonder die bakkie is hierso 8 karre. En ek dink nie dit gaan so erg wees nie, want daar's 'n swemskool ook aan die gang en ons is aan die ander kant van die gym. Die gym is redelik groot, ek like dit. En ek dink dit gaan soveel pla nie en meerderheid mense gaan 7 uur, so tussen 7 en 8. Veral van 7:30 tot 8 is dit soos die stilste moontlik hierso, wat ek love. En ja, ek het my gym sak, die pre sal seker nou amper inskop, ons sal gou-gou opwarm. Ek dink JJ gaan saam met my skedule volg vandag. En ja, chest, skouers en triceps. So ja, hopelik is dit 'n lekker ding. Ek dink dit gaan lekker wees. Ek glo daai pre gaan lekkerder werk as wat dit proe. Okay, nee, so ek like dit, om eerlik te wees. Ek is nie baie sterk vandag nie. Ek gaan net soos by 90 bly vir bench. JJ voel ook nie baie sterk nie. Dis alright, ek baie lank laas regtig geoefen, verstaanbaar. So, ek gaan nou, ek dink, een set doen met 90, want ons is 'n bietjie op 'n time crunch. So, ek gaan een set tot failure doen met 90 kg. Dan gaan ons oorweeg na dips toe, sommer bodyweight, want of nee, sommer weighted dips. En dan gaan ons overhead extensions doen vir triceps, shoulder press en dalk nog iets vir triceps. Ek sal net sien, afhangende hoeveel tyd daar is, want ek wil daarom nog 'n bietjie pause ook en maar die ligting is soos redelik goed. En ek bedoel, dis lekker. So ja, kom ons kyk of kry ek ten minste 5 reps met 90. My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, now I'll find you in my dreams. Okay, nee, so ons is nou net klaar gegym, obviously. JJ, hoe was dit vir jou? Wat ek nie eers weet, hoe was dit vir jou? Vir die eerste keer in 'n baie lang ruk. Dit was bietjie weird. En by 'n nuwe gym. Ja, maar op die einde van die dag ek moet net weer in die roetine kom, so dit sal fyn wees. Ja, en kyk, ek gym nou al 2 tot 3 maande, ek is nie seker nie. Gym ek nou al hierso. En wat ek kan sê is, nie elke oefensessie was nou soos vanaand se nie. Vanaand se was nie vir my sleg nie. Ek kon net nie alles doen wat ek moes doen nie, want die gym gaan nou basies toemaak. So dit was nou nie, dit was 'n bietjie van 'n time management issue eerder. So dit was nou nie ideaal nie. Okay, wat dink jy van die pre? Vir iemand wat baie lank laas pre gebruik het, sal ek sê dit voel lekker, maar dit het nie opgeleef tot die hype wat ons gedink het dit sou nie. So ja, maar nog steeds, maar was nie bad nie. Ja. Wel, ek sal kind of saamstem met JJ. Kyk, obviously die pre, dit is 'n stacked pre, maar ek weet nie, ek het meestal warm gekry as wat ek energetic gevoel het. Nou, hou in gedagte, ons albei het 'n redelike hoë caffeine tolerance. So dis nou nie ideaal nie. Maar Ek glo as jy vir een jarige dit gee, gaan hy dit voel, hoor. Definitief. Of at least iemand wat baie lank lank kafeïne gehad het of Ek dink ons moet eerder 'n judgement gee as ons op 'n 2 weke caffeine detox was. Ja. Nou, okay, nou kom ons wees eerlik, né? Kom ons wees eerlik. Ek het nie baie sterk gevoel op bench nie. Hoe het jy gevoel? Weet jy wanneer laas het ek gebench? Valid. Nou, ons dink, ooh, ek bewe. Sien, soos ek het met triceps hard geoefen at least. Soos ek het nou nie al die steeds rekord nie, maar ek het hard geoefen. Nou, ek dink as ons, kom ons sê, 'n halfuur vroeër was, ons definitief beter kon oefen. Definitief. En kyk, die posing was fine, die pump was okay, was nou nie die Hey, beste. die kamera na jou toe ek draai, hoor. Dit was nou nie die beste nie, maar ek dink dit was okay. En hierdie YouTube video is definitief meer soos 'n, hoe kan ek sê, 'n vibey YouTube video eerder as soos 'n, jy weet, soos kom ons Hardcore. Kom ons oefen. Ja, so dat was definitief fun, want ek dink ons kan maar so lank ry. Ja, seker, maar ek kan nie bak. Huidiglik gaan JJ huis toe. Ek gaan ook nou huis toe. Ek gaan gou-gou regmaak dat ek kan stream. Soos julle weet, ek stream. Ek sal ook dalk 'n clip of twee wys. Ek dink ek gaan vanaand vroeg slaap nie. Ek dink ek gaan nog hierdie YouTube video vanaand kan edit en soos flippin clips maak ook, want ek dink alhoewel ek 'n hoë caffeine tolerance het, dink ek nog steeds dit gaan in my stelsel bly tot at least middernag. Dink jy nie? Ah, ek dink ek gaan alright slaap. Ek dink kafeïne affekteer nie my slaap soveel nie, so ek glo ek sal alright wees. Wel, ons sal maar sien. Ek sal lank die bakkie omdraai. Jy kan so Dis reg. Ek gaan definitief 'n paar clips probeer wys van die stream. Ek is lus vir 'n bietjie Rainbow Six Mobile vanaand. As ek nie te veel lag nie. Oef, partykeer strek klap by lag my. Wat nou nie ideaal is nie.